Goeiemôre, ek is Johan Labuschagne van die Departement van Landbou Wes-Kaap en ons is hier op die plaas Kriekpult waar ons 'n bekalkingsproef doen. Ek het vir JP Pellisier hier langs, hy is van die Universiteit van Stellenbosch wat sy M-studie doen onder studieleiding van Dr. Pieter Swanepoel en Hardy van die Universiteit van Stellenbosch. Hy gaan 'n bietjie meer gesels oor die proef hier op Kriekpult. Goeiedag, my naam is Jean-Pierre Pellisier en ek is 'n meesterstudent by die Departement van Agronomie van Stellenbosch Universiteit. My navorsingsprojek kyk spesifiek na grondsuurheid en kalktoediening in bewaringsboerdery en minimum bewerkingsstelsels. Baie van julle mag dalk wonder hoekom sal ons belangstel om nog 'n kalkprojek te doen, wanneer daar vele meer kalktoedieningsprojekte in die verlede gedoen word. Hierdie projek fokus spesifiek om die hoofbeperkings van bewaringsboerdery en minimum grondbewerking aan te spreek. Soos ons almal weet, is kalk baie onreaktief en onoplosbaar in die grond en reageer slegs daar waar hy geplaas word, wat veroorsaak dat ons pH-stratifikasie kry met diepte. pH-stratifikasie met diepte beteken dat die kalk slegs die boergrond neutraliseer en dieper grondlae word ongeaffekteer deur die kalk. Hierdie het baie nadele vir landbou in volg, veral met aluminiumtoksisiteit in die laaggrond. En dit is 'n bedreiging vir gewasproduksie en ons boerderingspraktyke. Om die relevantie van hierdie kalkprojek beter te verstaan, moet ons meer kyk na wat die oorsake is van grondversuring. Reënval het 'n natuurlike pH van min of meer 5.5 tot 5, wat effens suur is. En met water wat deur grondprofiel beweeg, kry ons loging van verskeie basiese kationne, namens kalsium, magnesium, kalium en natrium. En tydens die loging van hierdie basiese kationne word hulle vervang met waterstofione wat versuuring veroorsaak. Intensiewe landbou het ook sy bydrae tot grondversuuring, spesifiek waar ammoniumvoedingsstowwe tot die grond toegedien word. Met die toediening van ammonium tot die grond word die ammoniummolekules geoksideer na nitraatmolekule waar tydens twee waterstofione vrygestel word wat lei tot grondversuuring. Tydens die verwydering van 'n oes van 'n landery verwyder ons basiese kationne met tyd en in die langtermyn gaan dit veroorsaak dat ons 'n tekort het aan sekere basiese kationne in die grond wat verder lei tot grondversuuring. En met grondbewerking kry ons oksidasiereaksies wat in die grond plaasvind. Spesifiek die oksidasie van organiese materiaal wat met die afbreek van organiese materiaal proteïene vrystel wat lei tot grondversuuring. Met grondbewerking kry ons ook 'n verhoogde tempo van infiltrasie wat verder lei tot die loging van verskeie elemente vanuit die grondprofiel. Nou het ons beter bietjie verstaan wat die oorsake is van grondsuurheid, kan ons kyk na wat die implikasies is van grondsuurheid in landbou en gewasproduksie. pH word geag as 'n hoofveranderlike en dit beheer verskeie chemiese, biologiese en fisiese prosesse in die grond. pH beheer die voedingsstof beskikbaarheid vir plantwortels. En dit word dikwels gesien waar die pH suboptimaal is en voedingsstoftekorte en simptome in die plante gewys word. Suurgronde veroorsaak ook dat die kation uitruilbare kapasiteit van die grond verlaag word, wat veroorsaak dat basiese katione vanaf die grond verplaas word en vervang word met waterstofione wat verder lei tot grondversuuring en degradering van die grond se produktiwiteit. En hierdie het drastiese implikasies vir gewasproduksie. Grondsuurheid het ook biologiese nadele in verband met landbou, waar wat is die Afrikaanse woord vir fungi nou weer? Is swamme. Ok, ek gaan net daai laaste ene sê. Okay. Grond
grondsuurheid het implikaties op biologiese aspekte, waar ons normaalweg vind dat swamme in suurgronde domineer en bakteriese kolonies word onderdruk in suuromstandighede. Hierdie het implikaties vir landbou, waar bakterieë 'n baie belangrike rol speel in die afbreek van organiese materiaal en mineralisasie van voedingsstowwe wat dit beskikbaar stel vir plante. Asook die feit dat sekere bakterieë soos rhizobium 'n baie belangrike rol speel in die natuurlike proses van stikstoffiksasie in die grond. En beide hierdie prosesse het implikasies op omgewings terme asook ekonomiese terme vir boere, waar boere meer afhanklik word van chemiese en sintetiese voedingsstowwe om gewasproduksie te onderhou. Dus kan ons saamstem dat grondsuurheid negatiewe en ekonomiese effekte het, nie net vir die omgewing nie, maar asook vir die boere en hulle ekonomie. Nou gaan ons 'n bietjie praat oor die behandelings van hierdie projek. Hierdie projek bestaan uit 9 behandelings. Die eerste waarvan 'n kontrole is, waar geen kalk toegedien word nie of geen grondbewerking plaasvind nie. Dan het ons 'n behandeling waar kalsitiese kalk oor die oppervlakte van die grond gestrooi word met geen grondbewerking nie. En dan het ons 2 grondbewerkingsbehandelings waar kalsitiese kalk oor die grondoppervlakte gestrooi word, wat gevolg word deur 2 ploegaksies. Die een word met 'n skottelploeg en die ander een word met 'n chiselplou ingewerk. Dan het ons 'n behandeling wat bestaan uit gebluste kalk, wat kalk is wat effens gebrand is en dan gereageer word met water, en hierdie word oor die oppervlakte gestrooi. En dit is meestal 'n byproduk van die konstruksiekalk. So dit is 'n effense nuwe produk wat ons uitprobeer. En dan het ons ook 'n gekorrelde kalk wat ook gestrooi word op die grond. So byvoorbeeld hierdie aan julle regterkant. En dan het ons 3 behandelings wat bestaan uit kalk en gips kombinasies. Die eerste waarvan 100% gips toegedien word. Die tweede waarvan 1/3 gips en 2/3 kalk, en die laaste waarvan 2/3 gips en 1/3 kalk toegedien word. En hierdie behandelings word 4 keer gerepliseer. So ons het in totaal 36 blokke waarvan 9 behandelings bestaan word met 4 replikasies van elke behandeling. Hier sit ons 2 voorbeelde van behandelings. Aan hierdie kant het ons 'n kalkgips kombinasie, 'n bobemesting van 1/3 kalk en 2/3 gips, wat net gestrooi word oor die grond sonder enige grondbewerking. En die idee van die gips is nie om die pH te neutraliseer nie, maar eerder om die aluminium in die dieper grond hopelik te neutraliseer, sodat dit nie 'n toksiese effek op die plantwortels het nie. En dan aan hierdie kant het ons 'n kalkkorrelbehandeling wat ook bobemesting bevat, en dit was gestrooi, nie saam met die planter geplaas nie, en daar is ook geen grondbewerking in hierdie behandeling nie. Aan hierdie kant het ons 'n kontrole wat geen kalktoediening bevat nie en geen grondbewerking nie. En aan hierdie kant het ons behandeling waar kalsitiese kalk op die grondoppervlakte gestrooi is sonder enige grondbewerking, en hierdie kalk het 'n kalsiumkarbonaat ekwivalent van min of meer 88%. Hierdie is 'n behandeling en 'n voorbeeld van kalsitiese kalk met 'n kalsiumkarbonaat ekwivalent van 88%, wat met 'n skaarploeg ingeploeg is, en dus kan ons verwag dat pH-stratifikasie hopelik opgelos word. Maar dit het weer implikasies in bewaringsgoedery en die gesondheid van die grond.